So Petrus doen dit. Hy klim uit die boot uit. Hy loop op die water. Kan jy jou verbeel? Hierdie ander ouens op die boot. Hier gooi Petrus sy voete oor die boot. Weet jy, Thomas het seker al gesê, "Ag nee, nou gaan die ou weer sink," want Thomas is mos ongelowig. Ja, okay. Matteus het seker gewonder, "O, oh, hier gaan ons finansies, want hier kom 'n versekeringseis." Maar Petrus gooi sy bene oor die boot en hy staan op die water. Kan jy jou imagine? Die uitdrukkings. Maar dan sien ons in vers 30. Hier staan Petrus op die water, so hy weet dit werk. Want dan lees ons vers 30, maar toe hy sien hoe sterk die wind was, het hy bang geword. Wat gebeur toe? Kloep, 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 kloep. Hy begin sink. Hoekom het hy begin sink? Hy het begin sink omdat hy die wonderwerk begin fact-check het. Hy het begin feitelik dink van, okay, hier staan ek nou op die water.